Baie welkom. Ons gaan aan by reëse vandag. Ons het gister so inleiding gehad oor reëse in ons lewens en hoe ons hierdie reëse kan oorwin. Nou vandag gaan ons bietjie verder gaan. Ons het gesien die gedeelte van David en Goliath in 1 Samuel 17 lees ons dit en ek het my gedagtes so bietjie verder laat gaan en gesê as balans en discipline of balans en stabiliteit, as balans en stabiliteit een van die belangrikste areas is, wat is daai balans en stabiliteit in ons lewens? En een van die grootste vertakkings daarvan is om werkelijk waar discipline te hê. Discipline is iets wat ons so baie hoor, ouers wat kinders, ek wil amper sê, moet disciplineer, by die skool moet kinders gedisciplineer word. Discipline is ontsaglik belangrik. Maar ek kom agter dat, behalwe vir ons as volwassenes wat discipline by die werk het en by die huis wil toepas, het ons nie regtig meer discipline by die huis nie. En toch om stabiliteit en balans in jou lewe te hê, moet daar discipline wees. Nou, net vir interessantheid, ek het so bietjie gaan kyk, wat beteken die woord discipline? En daar's drie dinge wat na vore kom. Eerstens sê hy, om mense op te lei om reëls of gedragskodes te gehoorsaam. Nou, onthou, ons praat oor reëse hierso. Ons moet onsself oplei in oorwinning. Ons moet onsself oplei, en hoe is dit? In die woord van God. As jy nie jouself oplei na mate Godse reëls en Godse gedragskode nie, dan gaan daai reëse jou makkelijk kom oorweldig. Dit beteken, jy moet Godse discipline in jou lewe kan toepas. Tweedens beteken discipline ook die gecontroleerde gedrag as gevolg van opleiding. Dus gecontroleerde gedrag, dit beteken, ek kan controle hou oor my gedrag. Wanneer ek geen discipline het nie, is daar geen riglyn, geen controlelyn waar volgens ek myself kan korrigeer, wil ek amper sê nie. As ek in die aand by die huis kom en ons het klaar geëet en ek sit terug in my stoel of ons het klaar geëet en ek vra myself, hoe het my gedrag vandag gelyk? As ek nie 'n discipline lyn het nie, hoe gaan ek myself kontroleer? Dit beteken, die reëse gaan net in en uit in my lewe kom. Ek gaan maak soos ek wil, want daar is geen discipline in my lewe nie. Derdens beteken dit ook, 'n vertakking van kennis, meestal een wat in 'n hoër onderwys bestuur is. Dis 'n vertakking van kennis. Ek kan nie my kennis uitbrei, ek kan nie my kennis, ek wil amper sê hierdie dissipline wat ek moet hê. Ek kan nie kennis en dissipline hê en ek kan dit ook nie uitgee as ek nie self dissipline het nie. En dis 'n groot probleem in ons lewens, in ons verhoudings, met ons kinders, met ons werk, met alles. Ons het nie dissipline nie. In ons eie lewe het ons nie dissipline, daarom kan ons dit nie uitgee nie. Ons stel dubbelstandaarde, so die reëse kan inkom, die aanvalle en die versoekinge kan allemaal inkom, omdat ons nie discipline het nie. Om balans en stabiliteit in jou lewe te hê, moet jy discipline hê. Jy moet 'n gedisciplineerde mens wees. Daar moet sekere riglyne wees, waarvolgens jy jouself, selfs die Bybel kom en sê, gaan ondersoek jouself en kyk of jy in die woord is. Kyk of jy nog in die geloof is, of is jy nie seker nie. So as die Bybel dit vir ons sê, dan is dit belangrik. So voordat ons enigszins verder in hierdie oorwinning, of in hierdie oorlog althans, ingaan met ons reëse, moet jy discipline in jou lewe hê. Ek wil hê dat ons vandag sal kyk, na wat se discipline is daar in jou lewe? Hoe lyk die discipline in jou lewe? Of vat jy maar elke dag soos hy kom, staan jy maar op in jou lewe maar, en jy kyk maar wat gebeur, kyk maar wie sê wat. Nee. God wil hê dat ons onsself sal ondersoek. Want God het vir ons sekere riglyne gestel, sekere dissiplines gegee, wat hy in ons lewens wil hê. Onthou, ons kan nie self in ons eie krag hierdie reëse oorwin nie. Ons kan hulle net deur God se krag oorwin. Daarom moet ons God se raad volg. Dissipline,
Hoe lyk die dissipline in ons lewens? Kom ons ondersoek onsself vandag.